Audio Jungle. Audio Jungle. Goeiemiddag Vlam TV luisteraars. My naam is Celia Kutse. Ek voer 'n onderhoud met oom Bram, die adjunk kampleier van die PD Hoëveldkamp. Oom, wat is oom se werk as adjunk kampleier? My werk is om die kinders reg te kry vir in middag of in die oggende vir hulle etes en ook vir parades en dan ook toe te sien dat hulle by tydskedule te hou, dat hulle nie oor hulle tye gaan nie wanneer hulle kursusperiodes het. Interessant. Wat is vir oom die grootste probleem op hierdie kamp? Hierdie kinders hierdie jaar is meer gedissiplineerd as laas jaar. Die grootste probleem is die kos wat op die veld waar die paradegrond is val en hulle tel dit nie op nie of hulle sê nie vir ons dat ons dit gaan optel nie. Dan trap die ander kinders daarin en dit lyk morsig. Hoe lank is oom al adjunk kampleier van hierdie PD Hoëveldkamp? Ek was eers vir plus minus 3, 4 jaar veldkornet van die seuns en toe gaan ek oor na adjunk kommando PD kampleier en ek is omtrent so 6 jaar nou. Dis baie lank. Hoekom kom oom elke jaar terug? Wat is so besonder aan hierdie kamp? Eerstens hou ek van hierdie omgewing. Ek kom rus op hierdie kamp en ek geniet hierdie kinders met al hulle sê goed. Dit klink baie lekker. Baie dankie dat oom ons nuuskierigheid gestil het. Dit was baie lekker om met oom te gesels.